Hulle het ons heel jaar vermaak. Ons het saam gelag en ook baie keer saam trane afgevee. Ek praat van ons land se kunstenaars en is ook belangrik dat ons 'n aand vat om hulle te vereer vir al hulle harde werk. Bravo was by die Fiesta toekennings. 230 produksies, wat beteken sowat 230 regisseurs, dubbel soveel kunstenaars en 'n berg se bloed, sweet en angs om kuns en kultuur in die land hoog te hou. En dit is waarom ons vanaand hier by die Kyknet Fiestas hoogskop, want dit is die aand om al die kunstenaars in die land te vier. Dion, wat bring jou vanaand na die Fiestas? Nee, weet jy, vir die eerste keer is dit net lekker om hier te wees sonder om genomineerd te wees of enigiets, maar net om te kom kyk en om te ondersteun en 'n wonderlike aand saam met die bedryf te hê. Ek is hier absoluut vir die pret en eintlik om al my Kaapse vriende weer te sien, want ek dink hierdie is die een geleentheid waar jy regtig waar almal in die industrie gaan sien vanaand. Ek was hierdie afgelope jaar deel van 'n klomp wonderlike produksies wat almal vanaand genomineer is, onder andere Balhoog en Brommel en Klippe wat val. Natuurlik is ek hier vir pret, maar ek is ook genomineer as beste aktrise vir vanaand. Ek is hier veral vir pret, maar ook natuurlik om te kan beleef wat die wonderlike mense in die kunstebedryf gedoen het die afgelope jaar. Ek is benoem en by default is ons produksie ook benoem. Die kuns van Verdwyn wat Marie die regie van gedoen het en die ontwerp van gedoen het. Dis 'n solo vertoning van my woorde, ek het daarin gespeel. 'n Mens kon net droom, jy weet, om as aktrise vir 'n Fiesta toekenning genomineer te wees en hier staan ek, jy weet, en hier staan ek op Valentynsdag by die Fiesta toekennings. Dis sonder twyfel die Suid-Afrikaanse Oscars. Soepeiler, jy lyk fantasties soos altyd. Is dit iets wat jy in jou kas gehad het, van waar kom dit? Baie dankie Tracy. Eintlik was dit iets in my kas, maar danksy Anne Lee Couture, al die pad van Appington in die Noord-Kaap, het ek gedink, hoekom nie so 'n bietjie kom afwys haar werk hier in die Kaap omgewing nie. Klomp stukke van verskillende goed wat ek in my kas gehad het en aan mekaar geflans het. Dis my gunsteling. Ek dink dis alkom ek kom na sulke events toe sodat ek kan alles wat in my kas is uitgrawe en saam gelyk aantrek. Lena Lisa is die designer wat hierdie rok vir my gemaak het. Saba Zer het my hare mooi gemaak en Leo Makeup Artistry het my gesig mooi gemaak. Watter produksies het oor die afgelope jaar vir jou uitgestaan? As jy kyk na die musicals, David Kramer se produksies, dit was my fantasties. God. O, ja. Ek het God gesien by Vrystaat Kunstefees en dit was 'n amazing ervaring. Ja, ek is baie bly om te sien hulle is ook genomineer vanaand. Die lekkerste mense is hier en ek is mal daaroor dat mense in die industrie beloon word. Die rede hoekom ek hier is omdat ek het so waardering daarvoor dat mense die moeite gedoen het om te kom kyk na my produksie. So ek wil hier wees vir hulle se. Ek is vanaand 'n gasaanbieder en moet sê dis vir my lekker dat die druk bietjie op Benny is. 'n Jaar terug was ek 'n stresbal gewees by die Fiestas toe ek aangebied het en nou kan ek net terug sit, kan my Coca-Cola drink en dit geniet. Deel van die aand se vermaak sluit optredes deur onder meer Joe Black, Craig Lucas, Paxton en die Cape Dance Company in. Goeienaand dames en here en welkom by die eerste amptelike 9de Fiestas regstreeks vanaf die Kunste Kaap. Anushka Kriel, raak. Dis 'n groot voorreg, ek is nie voorberei nie. Is daar enigiets wat jy gemis het in jou bedankingstoespraak? Ek dink nie en ek het darm my kerel genoem, so ek dink ek is okay vir die aand. Ek het getango en ek het dalk my ouetjie gekry, so dit was baie lekker vir my. Dean, hoe het jy gevoel toe hulle jou naam sê? Ek was net, ek moet sê, ek is aan nog 'n diensmith in die gehoor. Ek het opstaan in embarrassment. Nee, ek is so dankbaar en soos ek gesê het, toe ek geopen het ek met my speech was en mami en Derry is hier. So dat was die beste gevoel ooit. Hoe het jy gevoel toe hulle jou naam noem? Nee, ek kan dit nou nog nie glo nie, Tracy. Ek is seker dis 'n foutjie, maar baie dankie. Dis 'n ongelooflike verstommende verrassing. Waardeer dit baie. Die keer was dit onverwags. Daar's ander keer wanneer jy dink jy gaan dit wen en dan wen jy nie en dan is jy kwaad. Jy weet hoekom het ek nou nie gewen nie. Maar vanaand het ek dit nog glad nie verwag nie. So dit is 'n groot eer. Vir in die bos is dit 'n ongelooflike aand. Ek is so bly dis nou die 4de keer dat ons dit wen en ek wil net baie dankie sê vir die publiek en vir almal wat vir ons gestem het. Dit is awesome. Maar ek was bietjie uit die wind geklap want ek het dit nie verwag nie. En regtig want daar was sulke wonderlike kunstenaars saam met my benoem. Maar
toe bars my hart van vreugde en ek is baie bly. Waar gaan die beeldjie staan? Ek wil nog uitvind dalk op my boek raak want ek het 'n amazing sideboard en daar staan amazing goed, so dit dalk net daar gaan lê. Ja. Sarkie, baie geluk met die toekenning. Het jy dit verwag? Nee, ek is selfs onder woorde en ek was 'n bietjie uitgebou. So ek hoop nie ek het dit droog gemaak nie. Toekennings vir lewenslange bydrae tot die kunste sorg natuurlik vir vuurwerkoomblikke met Sandra Prinsloo, John Kani en Edward Greiling. You know, sometimes if I write a play or I act in a play or direct and I'm nominated, and when I get the award, I know what I did. I'm happy and I'm feeling great. But when people meet in a room without me knowing and decided to honor me about the work I've done in my life, it's sort of overhumbling. Dit is 'n groot eer, jy weet, dit is regtig wonderlik, want het is nie asof jy dit vir 'n rol gekry het nie, dit is asof jy dit kry vir 'n hele periode van werk, jy weet, 'n hele leeftyd van werk eintlik in die geval. I don't know what I did. I lived my life and I told my stories. I pursued truth and justice, reconciliation. My life has been about bringing people together, breaking down walls, seeing each other. So this toekenning, ek waardeer dit baie. Ek is nog nie klaar nie. Baie bly om dit te hoor. Maar ja, nee, dit is baie besonder. Dit is my regtig baie wonderlik. En dit is wonderlik om daar te staan en almal te sien waar jy mee saam gewerk het en te dink aan al die mense wat jy 'n lewenspad mee gestap het, jy weet, in 'n professionele pad mee gestap het en wat vriende geword het. I wish I could tell my dad, because my dad always thought, we'll never get this thing right. We're always too far apart. I said, no, Dad, we'll come together when the time comes. We have. Applous aan elke wenner wat met 'n prys weggestap het. Terwyl hulle welslaag vier, wil ek net dankie sê aan die fakkeldraers van die staal en kultuur.